Ok, so, dit was nummer 3. Ons kom by nummer 4, dag vir dag, saam met die Heilige Gees. En gedagte nummer 4, in die 4de vers, waar ons nie gepraat het in hierdie reeks nie, is lewe elke dag in die liefde van die Heilige Gees. Nou, ons het gepraat oor die vrug van die Gees, ons gaan nou daarna ook verwys, maar lewe elke dag, in die sleutelwoord is daar, in die liefde van die Heilige Gees. So in Kolossense 1 vers 8, lees ons, dis ook hy, nou hierdie hy, hier, as jy die vorige paar verse lees, is dit 'n bietjie onduidelik van wie is die hy hier, so is dit Jesus Christus wat ons gered het, of is dit Epafras wat, wat die gemeente in Kolosse geplant het, ons is nie seker nie, maar as ek mooi kyk dan, ek lees mooi dan, is die hy hier, so Jesus, dit is ook hy wat ons vertel het, van die liefde wat hierdie gees in julle gewerk is. So, die Heilige Gees het liefde in ons opgewerk. Wanneer ek die gees gelei word, dan gaan ek liefde hê. Liefdeloosheid is alles wat die wet oortree. Liefdevolheid is dit wat die Heilige Gees in ons kom opwek. Nou, hier is die ding, en ek denk jy weet het reeds, jy doen hierdie reeks, as jy al die dele gedoen het tot hier, dan beteken dit jy is 'n ernstige Bybelstudent, jy is lief vir die Here, en jy soek die werking van die gees, en ek glo dit van jou, anders sal jy toch nie tot hier toe gekyk het, nie, wat, ons is seker al by minuut 20 of minuut 15, wat jy nou al saam kyk, so jy moet ernstig wees. Wanneer ek onder beheer van die Heilige Gees lewe, gebeur daar radikale verandering in my lewe. Het kan nie anders nie. My lewe gaan, voordat ek Jesus leer ken, en voordat ek by die kruis van die Here Jesus uitgekom het, het my lewe in een richting ingegaan. Toe ek by die Here Jesus uitkom, en die Heilige Gees gee my wedergeboorte en kom woon in my, en ek begin Jesus uitleef, toe swaai my lewe, dit noem ons bekering, is om te draai, weg te draai, jou rug te draai, op jou ou self, maar ek het nie net weggedraai nie, ek draai dit na die Here Jesus, ek draai dit na die kruis toe, en Jesus sê dit, ek neem elke dag my kruis op, en ek volg Jesus. Dis 'n radikale verandering. My lewe lyk radikaal anders as wat dit gelyk het. En dis nou skielik 'n lewe van liefde. En dis wat ek aan jou moet verstaan, is wanneer die Heilige Gees my kragtig toerus met die gawes en met die bediening en al hierdie goeders wat die Heilige Gees vir my gee, dan sal een fokus en dis om God se liefde uit te leef. Liefde vir God en liefde vir my naaste. Ek kan nie sê, en dis wat Paulus sê in 1 Korintiërs 13, hy skryf 'n hele hoofstuk om te sê, luister, jy kan sê jy het al die gawes, jy kan sê jy het al die geheime ontdek, jy kan sê jy kan in tale praat, jy kan sê jy kan doen enige iets, maar as jy nie liefde het nie, is jy dood, jy is morsdood en jy is verlore, jy het niks voor die Vader nie, jy het niks nie. Jy word nie werklik deur die Gees gelei nie. En want die Heilige Gees gaan jou altyd lei om in 'n lewe van liefde te leef. Nou hier is die ding. My grootste vyand hier, sê ek nou versigtig, is nie eintlik Satan nie. Is ek self, is my vlees. En ek moet my vlees onder die woord van die Here bring. Ek moet my vlees onder gehoorsaamheid bring van die kruis en onder die woord van die Here. Totdat ek dit nie doen nie, gaan ek nie oorwinning kry oor my vlees nie. En ons is geneig om Satan te beskuldig. Ons is geneig om te sê, well, the devil made me do it. And weet jy, the devil didn't make you do anything. Jy gaan nie voor die Here kan staan en sê, well, the devil made me do it. Jy gaan nie wegkom met dit nie. Jy gaan selfverantwoordelikheid moet aanvaar vir jou lewe. En ek en jy moet oorwinning kry oor die vlees. Ons kry dit net deur om onsself te onderwerp aan die woord van die Here. En daai is 'n lewe van liefde. Nou, ek kan onthou Celtics het 'n ruk terug, wel, is hulle klompie jare terug, het hulle hierdie advertensie gehad, what drives you? What drives you? Nou, hulle het petrol geadverteer, hierdie is nie advertensie vir Celtics nie, ek verstaan, Celtics het in elk geval toegemaak, so, daar is nie Celticse man, Suid-Afrika oor nie, maar, baie mense, en ek praat nou van gelowiges, baie gelowiges, ongelukkig, word gedryf deur geld. Is waarvoor hulle lewe ingestel is, om te kyk of ek nog 'n rand kan maak, nog 'n penny kan maak. Hulle harte is nie by die koninkryk van die Here nie, hulle harte is by geld. Dis wat hulle dryf, en hulle verder dryf sukses hulle. Hulle wil hulle naam op baie deure hê in 'n goue plaatjie, en hulle wil die regte kantoor hê, die hoekkantoor waar die vensters uitkyk oor die res van die stad. Sukses is hulle dryfsfaktor. Dan is daar mense wat weer gedryf word deur aanvaarding. En ek weet nie wat dryf jou nie, dit is daar's iets wat jou dryf, en jy moet daai vraag vra. En jy moet eerlik wees, jy moet stil raak en jou oog toe maak en voor die Here gaan vra, Here, U ken my hart. Wys vir my deur die Gees, wat is dit wat my dryf? Want ek en jy moet gedryf word deur God se liefde. Ek en jy moet gedryf word soos wat Jesus gedryf was tot op die kruis deur God die Vader se liefde vir verlore mense.
En Jesus se liefde vir sy Vader moet ek en jy gedryf word deur daardie selfde liefde wat ek en jy het, deur die Heilige Gees vir ons God en ons Vader en vir die mense wat verlore gaan en vir ons broers en susters in Christus. Dit moet die primêre dryfaktor wees in ons lewe. Ek moet daai vraag vra, wat dryf my? Wat is besig om my te dryf? Wat is dit besig om my lewe so vol te maak en my hele program so vol te maak, want dit gaan wys wat my dryf. En Galasiërs 5 vers 22 sê, die vrug van die gees, wanneer ek toelaat, dat die Heilige Gees in my lewe werk, wanneer ek toelaat, dat die gees die beheer het in my lewe, die vrug van die gees is liefde. Dan sal ek gedryf word deur liefde.